Graad 9 SV aardrijkskunde. Nou, graad 9 is, ek wil net gauw vir jou vra om terug te gaan na peiling toe van die vorige week. Ek het per ongeluk die gradeboog op die sketsie op verkeerde plek neergesit. Ek vra om verskoning daarvoor. Sal jy asseblief vir my net jou gradeboog weer vat? En jou gradeboog, kyk in die middel, jou gradeboog het so 'n kruisie in die middel van hom. Daai middelpunt moet jy op jou denkbeeldige kompassie se middelpunt neersit. En hierdie twee middelpunte moet dan ooreenstem. En soos dit nou op die skets is, dit is die regte plek vir jou gradeboog. Ek vra om verskoning, dis regtig moeilik om hierdie praktiese werk vir jou so te verduidelik, want ek wil graag in die klas deurstap en kyk of elke ou dit reg doen en neersit. So ek is jammer vir daai fout. Jou antwoordjies gaan nou moontlik verskil van myne, want jou gradeboogie was op verkeerde plek gewees. So skuif net jou gradeboog op die regte plek en dan doen jy net gou vir my die peiling antwoordjies oor en dan kyk jy net of jy saamstem met my memorandum. Nou jou memorandum verrigting. Nommer 1 was oos-suidoos, nommer 2 kon jy gesê suidwes of suid-suidwes, nommer 3 oos-noordoos en nommer 4 suid-suidoos. En dan by peiling, jou antwoordjies gaan nou verskil, maar ek het jou grasie gegee. Mense gaan altyd grasie gee. Jy kan regmerk as jou antwoord tussen die volgende is. So nommer 1 is tussen 109 of 100 en tussen 109 en 114. Nommer 2 153 grade en 156 grade en nommer 3 165 grade tot 170 grade. So enige van daai antwoordjies as jou antwoord daar tussen inval is dit reg. Nou vandag gaan ons gou koördinate behandel. In jou skrif gaan jy vir my die opskrif skryf koördinate. In jou pakkie SW papiere gaan jy bladsy 22 afhaal en net na bladsy 22 is daar nog 'n papier en dis 'n kaart van Stanford. Jy gaan hom ook afhaal en jy gaan dit vir my knip en plak. Hierdie aktiwiteit sal ons later in jou skrif doen want dit is 'n bietjie moeiliker. Vandag gaan ons eers net koördinate oefen. Dan gaan jy vir my neerskryf, wat is ligging of koördinate? Nou, ligging is die presiese plek waar 'n punt op 'n kaart of op die grond is. As daar gevra word om ligging of koördinate van 'n punt te gee, gee ons dit deur die lengte en breedte graad of lengte en breedte lyne van die punt te gee. Dit is met ander woorde die snypunt van 'n lengte lyn en 'n breedte lyn. Snypunt is ook die kruispunt. Dit word gebruik om die akkurate posisie van 'n plek op 'n kaart te kry. Hierdie hoef jy nie neer te skryf nie, jy kan maar net kyk. So ons weet ons belangrike lengte en breedte lyne. Dis die ewenaar breedte lyn en lengte lyn is die Greenwich, soos jy op die sketsie sal sien. Goed, so hierdie skryf hoef jy nie neer te skryf nie, maar kom ons lees maar net waar kry mens nou hierdie lengte en breedte grade. Ons kry dit aan die kante van alle 1 tot 50.000 topografiese kaarte en dit word in grade en minute aangedui. Nou, sodra ons in die klas is, gaan ek vir jou topografiese kaart letterlik wys, en dan gaan vir jou mooi wys waar kry jy die grade en die minute. Maar hier is nou maar net 'n sketsie van 'n kamstige kaartjie, en daar sal jy sien kry ons grade en ons minute vir suiderbreedte en vir ooste lengte. Goed? Dan die volgende skryfie moet jy neerskryf asseblief. Hoe word koördinate gemeet? 'N plek se koördinate word gemeet in grade en minute. Jy moet die borreltjie ook neerskryf. In 1 graad is daar 60 minute, in 1 minuut is daar 60 sekondes. Nou, hoe sal dit lyk op 'n topografiese kaart? Hier hoef jy weer eens nie neer te skryf nie. Dis maar net 'n voorbeeld van hoe dit sal lyk. En ek weet dis in Engels, ek sal vir jou Afrikaansie in die klas wys en hom omstuur dat elke enetjie mooi. Nou moet jy vir my neerskryf weer koördinate. En jy moet jou kleurpenne vir my kry. Die breedte lyn word eerste gegee en die lengte lyn, die lengte graad gee ons altyd tweede. Nou hierdie is 'n goue reël wat jy moet onthou. Ons gee breedte lyn altyd eerste en dan doen ons die lengte lyn. En jy kan vir my hierdie net so neerskryf met dieselfde kleure. Breedte is suid, lengte is oos. Nou vir ons in Suid-Afrika sal die breedte lyn altyd suid van die ewenaar lê, suiderbreedte en die lengte graad altyd oos, die Greenwich. En ons noem dit suiderbreedte en ooste lengte. Soos jy op die sketsie sal sien, stem dit ooreen met die kleure. Hierdie moet jy ook neerskryf.
koördinate, wat kom eerste? Jy weet die breedte lijn, dus die horizontale lijn op een kaart. In Zuid-Afrika, altijd syd van die evenaar. En nummer 2, die lengte lijn of lengtegrade, is die verticale lijn op een kaart. In Zuid-Afrika altijd oos van die Greenwich. Hierdie moet jy ook vir my neerskryf asseblief, hoe skryf ons koördinate? Hier is nou net een voorbeeld, so by breedte lijn gaan het weer syd, en dan gaan jy vir my altijd skryf die grade 33 grade, 30 minute, en die secondes gaan jy sien, jy skryf het so 30,5 secondes, syderbreedte. Die lengtegraad is kammesdag, 22 grade, 10,2 secondes. En jy gaan altijd sê ooste lengte. Goed, so koördinate gaan jy neerskryf. Hierdie voorbeeld en hierdie hele skyfie gaan jy neerskryf. Voorbeeld 1. Jy moet jou liniaal kry, jou potlood, jou blauw pen. Nou, jy gaan met jou liniaal werk, wat jy eerste horizontaal hou soos die pijltjie vir jou wys, vir die breedte lijne. En dan as ons later vertikaal doen, regop, gaan jy liniaal so hou vir die lengte lijne. Moet jy ook vir my neerskryf, hulle sal altyd vir jou vraag, gee die precieze koördinate van een plek, en hierdie is nou Oudtshoorn. Jy kan hierdie videokie pause, en dan kan jy gou-gou hierdie alles afteken, hierdie hele sketsie, dis nou kammesdag een kaart, en jy kan die precieze plek van Oudtshoorn invul, jy gaan jou breedte lijne inskryf, 33 grade, 30 minute sydebreedte, en jou volgende breedte lijn, 33 grade, 40 minute sydebreedte, en jou lengte lijn, 22 grade, 10 minute ooste lengte, jou volgende lengte lijn, 22 grade, 20 minute ooste lengte. En dan kan jy ook Oudtshoorn op sy rechte plekkie invul, by die rechte lijnkie. Nou, tussen jou een breedte lijn, draai 33 grade, 30 minute, en jou volgende breedte lijn, 33 grade, 40 minute, dit maak een blokkie. Nou, die lijn moet jy vir my in 10 gaan deel. Nou makkelijk genoeg as jy skat min of meer net eers waar is die middel van die lijn, dan maak jy streepie en jy weet daar is 5. En dan deel hom gou in 10 deeltjies. Jy doen dieselfde met die lengte lijn. 22 grade 10 minute, 22 grade 20 minute, daai blokkie. Jy skat min of meer waar is die middel, trek 'n klein lijntjie, daar is 5 en jy deel hom ook in 10 deeltjies. Goed. Nou kom ons kyk gou-gou waar is Oudtshoorn, en dan draai jy nou vir my jou liniaal horizontaal, soos in die pijltjie hier so gewys bo, horizontaal, want ons gaan nou breedte lijne doen. Goed, so Oudtshoorn, as jy jou liniaal op Oudtshoorn sit, dan sal jy sien by jou antwoord, Oudtshoorn val in die 33 grade blokkie, 30, maar nou sit ons komma, want nou moet ons gaan tel by watse sekonde val hy. Jy gaan tel na die klein lijntjies van jou, en jy sien hy val by komma 6 grade syderbreedte. En, nou gaan ons die lengte doen. Nou draai jy jou liniaal regop, en jy sit hom by Oudtshoorn daar by die sterretjie. Dan sal jy sien by jou antwoord. Hy val by 22 grade 10 komma, en hy val by jou eerste lijntjie, 10,1 sekondes, ooste lengte. Goed, nou gaan jy weer vir my jou tweede voorbeeldkie neerskryf, om daarom jy liniaal te gebruik. Jy hoef nou nie dit weer oor te teken nie, jy kan dalk net 'n blokkie bylas en mossel baie se presiese plek insit, so teken net nog 'n roostertjie langs aan, en dan skryf jy vir my Mossel Baai se plekkie in. Nou weer eens, ons begin met ons breedte lijne eerste. So draai jou liniaal in die breedte, en dan sit jy hom vir my op Mossel Baai daar by die sterretjie. Goed, dan kyk jy vir my by jou antwoordkie daar soos die voorbeeld. Hy val in die 33ste grade blokkie, dan skryf jy 30, komma, en jy tel nou by watse lijntjie val Mossel Baai, want jy dit mos nou kleiner verdeel in 10 deeltjies, 4 syderbreedte. En dan, as ons die lengte lijn gaan doen, draai jy liniaal regop, dan sal jy nou sien as jy hom op Mossel Baai se sterretjie sit, hy val in jou 22ste grade blokkie, want hy is in jou nuwe blokkie, as hy langsaan geval het, was dit ook 22 grade, dan
20, komma, as hy in die blokkie langs aangeval het, sou dit gewees het 10. Goed, maar hy val in jou 20ste blokkie, 20, komma, en Mosselbaai is by jou tweede kleiner lijnkie, 20, 22 grade, 20,2 ooste lengte. En dis jou koordinate, jy gee breedte lijn eerste, en dan gee jy lengte lijn. Nou, die volgende oefeningkie wat jy vir my gaan doen, jy gaan skryf oefening, teken die volgende skets, wat een kaart voorstel, oor in jou skrif, die skets sal jy sien is op die volgende skyfie. Onthou ons gee breedte eerste, en dan gee ons lengte. En ons gee dit elke keer in grade, minute en secondes. Dan sê ek vir jou, gee nou die precieze koordinate van die volgende, 1 Messina, 2 Kimberley, 3 Langebaan. Nou hier is die skets wat jy vir my gaan moet afteken, dit is die voorstelling van een kaart. So teken dit vir my af, sit Messina, Kimberley, Langebaan, Johannesburg, elkeen op hulle regte plekke. Dan gaan jy vir my die koordinate van elkeen gee. Soos jy sal sien, jy moet ook jou blokkies indeel in 10 dele vir die secondes elke keer, en onthou net, jy begin met breedte grade eerste. So draai jou lineaal reg. Eers breedte, en jy skryf syde breedte, dan lengte vir ooste lengte. Nou die memorandum vir hierdie activiteit sal ons in die volgende video beskikbaar stel vir jou. Baie dankie graad 9 vir jou harde werk.